Ons gesels vanochtend met Roland Henwood, docent van die departement politieke wetenskappe aan die Universiteit van Pretoria, en hy loer in met die politieke oorsig, vooral na aanleiding van die ANC se verkiesingskonferentie wat verlede maand plaasgevind het. Goeiemôre en welkom terug, Roland. Baie dankie, goeiemôre. Kom ons begin met Cyril Ramaphosa se oorwinning. Interessant, baie mense het hom nie 'n kans gegee nie. Hy het dit reg gekry om verkies te word, maar ek dink as op die stadium vroeg aanduidings, dis 'n gemengde oorwinning, omdat dit nie 'n oorwinning met 'n groot meerderheid was nie. Hy het dit met minder as 200 stemme het hy van Nkosazana Dlamini Zuma gewen. So hy is verkies, hy is die president van die ANC. Vorentoe kyk, behoort hy die president van Suid-Afrika te word binne die konteks van die ANC proses. Maar daar is nog baie moeilike dae wat vir hom voorlê. Dit is nie 'n maklike oorwinning gewees nie, en die feit dat hy gewen het, dink ek, was die lekker deel. Die res daarvan gaan waarskynlik vir hom baie moeilik wees, en hy gaan getoets word in hierdie proses. Kom ons gesels ook net vinnig oor Nkosazana Dlamini Zuma. Goed, sy het verloor. Die interessante is dat sy net verloor het, maar as ons gaan kyk na al die opnames wat voor die tyd gedoen is, het sy geweldig ongewild binne die ANC, in ANC, gewone ANC-lede. So die feit dat sy so goed gedoen het, is, denk ek, dit dui op die verdeeldheid in die ANC, maar ek dink dit dui ook op, en ek mens moet dit sê, die probleme binne die ANC kiesproses, die manier hoe die verkiesing gehou is by die verkiesingskonferensie, daar is baie probleme binne die ANC, en hierdie beleidskonferensie en verkiesingskonferensie het dit glad nie opgelos nie, het ook nie einde daaraan gebring nie. Die negatieve uitkyk waarskynlik is dat dit eintlik hierdie proses nou bevestig en institutionaliseer. Met ander woorde, dit maak dit amper permanent deel van wat die ANC is en hoe die ANC funksioneer. So, ons kan nog baie konflik en nog baie spanning binne die ANC verwag, ten minste in die kort tot medium termyn. Goed, Roland, daar was ook 'n video wat die ronde gedoen het op sosiale media platforms, en dit nou na aanleiding van Jacob Zuma se reaksie nadat die aankondiging plaasgevind het. Hy het redelik geskok en bekommerd gelyk. Dink ek daar was gemengde gevoelens, dit was 'n bitterpil om te sluk, nie waar nie. Ja, en die verwagting was dat Nkosazana Dlamini Zuma sou wen, en die ek noem het maar die openbare interpretatie was dat dit in sy belang sou wees. Dit het nie gebeur nie, en mens kon sien, hy was gespanne, maar ook toe die aankondiging kom, is nie wat hy verwag het nie, en waarskynlik ook nie wat hy sou verkies nie, maar dit was wat gebeur het. Wat denk jy van die uiteinde van die verkiesing? Dis 'n baie interessante verkiesing. Soos ek net nou gesê, dit los nie eintlik die probleme op die stadium nie. Dit verdiep dit in 'n sin dat dit nou institutionaliseer. Dit word nou amptelik deel van die mondering van die ANC. Ja. Wat snaaks is aan die verkiesing is dat dit letterlik 'n 50-50 uitkoms is. Dit is nie glad nie wat verwag is nie. Dis ook glad nie hoe die ANC in die verlede verkiesingsuitkomste gebring het nie. So, my vraag is dit werklik, kom ons noem dit, 'n gesofistikeerde kiesproses van ANC-lede wat gesê het, ons dwing hierdie twee groeperinge om saam te werk, of is hierdie ooreenkoms voor die tyd bereik, want dit lyk daarom baie na aan te goed om waar te wees, om allemaal tevrede te hou, om die ANC te dwing om as eenheid te funksioneer. Ek sê nie daardoor dat daar ongeruimtede was of dat die proses gekook is nie, daar was probleme met die verkiesing. Maar dis 'n vreemde uitslag. Dis 'n vreemde uitslag in die konteks van wat ons van die ANC in die verlede gekry het. Ek sê net omdat ek nou maar hier van die Vrystaat afkom, my hele lewe lank, jy weet, die verrassing van 'n ys Magashule. Jy weet, en is ook die gevoel wat jy kry dat as jy die helfte is asof dit mense is wat jy vertrou, en die ander helfte voel jy, jy weet wat nou die ou ANC wat nou net so korrup was vir so lank. Maar was hy hoe het dit gebeur? Was dit 'n groot verrassing? Vir my was dit dat hy op die top 6 geëindig het. Dit is 'n verrassing. Hy hoort nie daar nie. Ek meen die goed wat van hom in die openbare domein is. Goed, daar is nog nie, niemand is skuldig bevind nie. Maar hy het 'n lang geskiedenis. Hy is kontroversieel. In die afgelope twee beleidsverkiesings kon die Vrystaat nie deelneem nie, want die hof het elke keer hulle interne prosesse gestop. Sê maar dit is onaanvaarbaar. Dis nie openlik, dis nie korrek nie. So dit is 'n baie vreemde verskynsel. Die hele kontroversie rondom die sogenaamde 68 stemme, wat skielik 'n probleem is, en is nog steeds 'n probleem. Nou is daar dreigemente van hofsaake vanuit KwaZulu-Natal wat sê, maar wag 'n bietjie, hierdie hele proses is nie reg gehanteer en dit moet oorgedoen word.
Ons gaan nou sien hierdie week of hulle gaan deurgaan daarmee. Mm. Maar dit sê vir ons dat daar's baie probleme nog binnen die ANC. En hierdie konferensie het nie 'n deurslaggewende antwoord gegee nie. Mm. Eintlik het dit die proses geconsolideer, geinstitutionaliseer en dit gaan nou so vorentoe loop. Mm. En dis hoekom hierdie volgende 3-4 dae vir Cyril Ramaphosa so geweldig belangrik is. Kan hy uitbreek uit hierdie beperkings wat oënskynlik op hom geplaas is? Kan hy die ANC hier uitvat in 'n ander rigting? Want dit is wat noodsaaklik is vir die ANC as politieke party en vir die regering. En dan, wat gaan hy gedoen met president Jacob Zuma? En dit is baie moeilike kwesties wat hanteer sal moet word. En dan is die groot vraag of minister Fikile al terug is van Dubai af, van vakantie. ons sal moet SMS. Roland, daar is nou gerugte dat die ANC topstrukture Zuma tot môre gee om te bedank. Ja, daar is 'n klomp gerugte wat loop en dit is een van die eerste goed wat ek dink mense amper verwag het gaan gebeur. Ja. Vooral mense buite die ANC. Ek dink daar is twee dimensies. President Zuma is 'n groot probleem vir Suid-Afrika en hy is 'n groter probleem vir die ANC. Die ANC-leierskap moet kyk na die volgende algemene verkiesing, dis 2019. Al die aanduidings is op die stadium dat die ANC swakker gaan doen en solank as wat Zuma daar is, gaan dit die ANC aftrek. So daar's 'n dringendheid in die beginsel van die konteks van die ANC as party en as regerende party om iets te doen met hom. Tweede dimensie is die kontroversies van Zuma, die feit dat hy alweer 'n klomp hofsaake verloor het waarby hy betrokke was om dinge te probeer keer en verhoed en manipuleer wat na hom kom. En dit lyk asof daai prosesse nou ook uitgespeel raak. Die regbank het al hoe meer druk op hom begin sit en verwerp nou sy manier van doen en sy litigasie om die uiteindelike prosesse te stop. So, en dit skep vir die ANC probleem. En dit is seker een van die belangrikste besluite wat die ANC se nasionale verkiesingskonferensie geneem het, is dat hierdie sake moet nou tot 'n einde kom, dat die ondersoek na staatskaping as 'n dringende saak beskou word en hanteer moet word. Dit kan nie gebeur terwyl Zuma sit waar hy sit en doen wat hy doen nie. So daar moet iets gebeur en dis baie duidelik dat daar konflik is, dat daar druk is. Die vraag is wat gaan gebeur? Gaan hy soos wat die media aandui, hy versoek is om te bedank, gaan hy dit doen? Gaan hy beklei? Soos wat ons hom leer ken het, gaan hy beklei. Hy gaan nie sommer net wegstap nie. En die vraag is wat dan? En dit is een van die eerste groot toetse vir die Ramaphosa leierskap. Ja. Vir die top 6, maar ook vir die ANC se nasionale uitvoerende komitee, want dis waar die besluite geneem gaan word. Dit gebeur Woensdag. Gaan die ANC beklei teen Zuma, of gaan hulle eenvoudig probeer om, soos in die verlede, die ding te bestuur? Die aanduidings is om te bestuur gaan nie nou meer werk nie. So die kans is goed dat daar konflik gaan kom en dat daar redelike ernstige of leder dramatiese gebeure is wat moontlik is in die afsienbare toekoms. En die mens kan sien is redelik ernstig, want die parlement begin nou die week met 'n proses om behoorlike reëls op te stel, om die proses sodoende te reguleer, om die president in 'n staat van beskuldiging te plaas. Ja, weer eens, die parlement is nou, ek dink is die tweede of is die derde keer, wat daar 'n uitspraak in die constitutionele hof is, wat teen die parlement gaan, wat sê, maar julle doen nie julle werk nie, of julle doen dit nie in terme van die grondwet nie. So dis 'n baie, baie ernstige saak, wat die parlement verloor het, wat ook vir Zuma impliseer en teen hom gegaan het. Die ANC moet werk maak daarvan, dis die meerderheidsparty, dis die regerende party. Hierdie is nie sommer net goed wat die mens ligtelik na gaan kyk nie. 'n konstitusionele hof wat so 'n uitspraak maak, doen dit nie sommer net nie. En ons sien hoeveel spanning dit ook in die konstitusionele hof geskep het om by hierdie punt te kom. So dit is 'n baie ernstige saak. Die ANC moet werk maak hiervan. Nou, die interpretatie is natuurlijk dat dit die hand versterk van iemand soos Ramaphosa of die anti-Zuma groepering. Nou, mens moet voorzichtig wees om die ANC so eenvoudig as vir en teen te beskou, maar dit denk ek dra by tot die debat en dit gee so bietjie meer stiekrag aan die mense wat sê, maar Zuma se tyd is verby, hy moet nou gaan. Ja. Indien hy nie binnen die context van die ANC wil uitstap nie, kan hy in die parlementêre proses met baie ernstige nagevolge, maar dit vat lank. Dit is niets wat sommer gou gaan gebeur nie. Maar dit is alles deel van hierdie politieke proses wat nou uitspeel en die verskillende kante en die verskillende konflikte wat binnen die ANC besig is om uit te speel. Ons ook sprake van 'n skeur in die party.
Maar dit was nog altijd op die tafel. En as ons gaan kyk in die geschiedenis na elke beleidskonferentie sedert 94, of na elke leierskapsverkiesingskonferentie, was daar een skering in die ANC. Ja. Die vraag nou is, as die skering so groot is soos die verdeeldheid, dan kan het een massieve probleem skep. Dan is die ANC geschiedenis. Hy gaan nie dan kan doen wat hy tot nou toe gedoen het nie. So die ANC wil ten alle koste dit verhoed. Hulle wil nie weer die pad loop nie. En dis ook om hulle versigtig is oor die terugroep van die president. Want dit kan die sneller wees wat so'n proces aan die gang sit. En ek denk ook uit een paar geheime wat hulle mee afdreig. Rylin, die handhaving van eenheid is iets wat verlede jaar al bespreek is. Is dit een onbegonne taak? Dit is een baie belangrike doelwit vir die ANC, om as een eenheid te bly functioneer. Maar die eenheid strek verder as net die ANC. Die bande met die drie-partij alliantie moet herstel word, so die opdracht vir die ANC leierskap gekry het vir eenheid. Sluit in, herstel die verhouding met die Suid-Afrikaanse Communiste Partij, herstel die verhouding met COSATU en ander rolspelers, so Sanko. Daar is een groot klomp verdeeldheid, konflik, baie mense wat weggeloop het van die ANC, wat vir die ANC histories baie belangrik was. So, dis een baie belangrike opdrag. Is nie onbegonne taak nie, maar daar is sekere voorwaardes, denk ek, om dit suksesvol te kan doen. Jy moet die oorsake van verdeeldheid verwyder. En ek denk nie, daar is enige twyfel nie. Een van die grootste oorsake van die verdeeldheid en die konflik in die ANC is die leierskapstyl en die type politiek wat die Jacob Zuma era gekenmerk het. So dit moet hanteer word, daar moet iets daarmee gedoen word. Weereens, hoekom die volgende paar dae en dalk weke baie belangrik is, om richting te gee vir die ANC. Maar as 'n verdere uitdaging vir die ANC, en spesifiek vir Ramaphosa as leier, hoe maak hy die ANC aantreklik buite die ANC? Met ander woorde, hoe bring hy die rest van Suid-Afrika weer in die hoofstroompolitiek, nie noodwendig as ANC-ondersteuners nie, maar as burgers met reg, en as burgers met vertroue, tenminste in die sin van, ons stem nie saam met die regering nie, maar ons kan die regering toelaat om te doen wat hy doen, want hy het die reg om het te doen. Mm. Daar is een baie groot uitdaging, want daar is baie min vertroue oor in die stelsel, daar is baie wantroue en vijandigheid in die regering. So hy gaan eenheid in een baie breë sin moet inbring, en in een baie breër context moet begin herstel, as wat Zuma dit gedoen het in sy tyd in die ANC. Is het nodig dat die mens moet weet wat aangaan in die politiek? Ek dink is baie belangrik. Ek sê nie allemaal moet opgewonde raak en daarvan hou nie. Maar as jy nie weet nie, dit raak jy elke dag sy bestaan. Dit bepaal die waarde van die rand. Dit bepaal hoeveel jy vir brandstof betaal. Dit bepaal hoe makkelijk of moeilik het in die toekomst gaan wees om 'n goeie skool te hê. Om jou kind by universiteit te kry. Om sien wat besig is om oral te gebeur. Dit bepaal die wesenlike van jou daaglikse bestaan. So ek dink mense moet ten minste ingelig wees en ingeligte besluite neem. Dan verhoed jy baie keer die negatiewe uitkomste wat jy op ander plekke in die wêreld sien gebeur en waarvan die mense so bietjie sien in Suid-Afrika. Ons is nog nie waar ander plekke is waar het baie sleg gaan nie. Ons kan daar uitkom as mense nie omgee nie. So ja, ek dink mense moet weet wat aangaan. Kom ons gesels net gou vinnig oor die gratis onderrig kwessie. Dis 'n tamaletjie. Dat daar iets gedoen moet word aan studentese omstandighede en die koste van studies ongetwyfeld. Dit is baie moeilik vir meeste studente om die staat te kan bekostig en te kan oorleef in die universiteitskontekst. Die kwestie is hoe dit gedoen word en hoekom dit nou gedoen is, die manier wat president Zuma dit aangekondig het. Dit laat 'n bietjie vraag ontstaan oor die eerlikheid van die doel, die eerlikheid van die aankondiging, was dit politiekery, was dit eie belang, of was dit werklik die belang van studente? Dit lyk nie asof daar enige konsultasie was, en dit lyk nie asof daar enige langtermyn beplanning was, wat saam met hierdie aankondiging gekom het nie. En dit sit universiteite in 'n ongelooflike moeilike posisie. En ek dink mens moet die breër kyk op hierdie ding vat. Suid-Afrika moet meer hoër opleidingsinstansies kry. Ja. Jy kan nie aanhou om meer studente in te druk in die bestaande infrastruktuur nie. Dit is nie volhoubaar nie, dit gaan nie werk nie. So daar moet langer termyn beplanning wees en daarvan sien ons niks. En dit maak die hele aankondiging nog meer problematies as wat dit is. Ek wil ook verwys na Trump. Ek meen ons weet nou, daar is 'n omstrede boek oor hom vrygestel. Hy is nie baie gelukkig daaroor nie, hy maak dit baie bekend op Twitter ook. Wat is jou opinie? Ek bedoel, die skrywer bedoel of meen onthullings kan Trump se einde in die Withuis beteken? Dit is moeilik. Ek sies nog, is moeilik om te gaan bepaal presies
wat die impact van die boek gaan wees. Dit is die bestseller in Amerika op die stadium. Mense wil weet, lyk het vir my, van Trump en wat hy doen en nie doen nie. Ongelukkig het hy homself in 'n posisie gesit waar hy baie openbare beeld geskep het met sy tweets en sy aanvallende en agressieve styl wat hy teen mense het, wat nie met hom saamstem nie. Dis moeilik, dis uniek. Excuse toch. Ons het nog nooit 'n president gehad wat in die moderne media omgeving, die sosiale media omgeving funksioneer, soos wat Trump dit doen nie. Ja. Obama het op 'n ander manier dit gedoen, baie diskreet, baie effektief gekommunikeer. Trump is so half, en ek wil die Engels gebruik, in your face. Mm. Hy is agressief, hy is aanvallend, en hy blaas sy eie beeld geweldig. Dit maak dat mense of na hom kyk en van hom hou, of 'n groot klomp mense sê, ek hou nie van hierdie ou nie, ek vertrou nie hierdie ou nie. Mm. So is moeilik om hom te gaan plaas en te gaan peil op die stadium. En is nog moeiliker om te bepaal hoe suksesvol hy is. Mm. Bereik hy wat hy gesê het, hy gaan bereik. Gaan hy aflewer wat hy in terme van sy verkiesing beloof het? Is baie moeilik om te gaan bepaal, omdat hy eintlik die bron van sy eie kommunikasie is. Mm. En sê wat hy wil sê en hoe hy dit wil sê. En as jy nie met hom saamstem nie, dan sê hy, jy is fake news, jy is dit, jy is dat. Hy is geweldig agressief. Ja, daar word wel gesê dat hy besig is om sy beloftes na te kom, maar mense nou maar met doppe en kyk wat gebeur. Net nog vinnige dinge. Ondersoek na die Clintons is ook nou van stapel gestuur met betrekking tot hulle trust in verband met korrupsie. Dink jy, dis net nog 'n vorm van politiekery? Dit kan wees, maar dit is nie waarskynlik nie net politiekery. Dis nie die eerste ondersoek wat gedoen word nie. Hier kan mens teruggaan na die Whitewater skandaal. Voor Clinton president geword het, het dit al na vore gekom. Ongelukkig het die Clintons 'n kleurryke geskiedenis as het kom by trusts en geld en hoe hulle dinge manipuleer ook in hulle eie belang. Dis hoekom Hillary Clinton nie baie gewilde persoon is nie. Bill Clinton het weggekom hiermee. Hy was geweldig populair, goeie president in die oog van mense gewees. Hulle het 'n baie hoë siening van hom, ten spyte van alles wat hy gedoen het. Hy was ook 'n vorm van 'n Teflon president. Hy is beskuldig van goed en hy was skuldig, maar het weggekom daarmee. Ongelukkig, Hillary Clinton het nie die persoonlikheid, en ek dink om na Bill Clinton dieselfde te probeer doen, gaan nie werk nie. So ek dink hier is net politiekery nie. Ons gaan nie ongelukkig daarmee stop, maar baie dankie, dit was dan Roland Henwood, docent van die departement politieke wetenskappe by die Universiteit van Pretoria.